Goeiedag graad 9 en welkom bij les 14. Kry jou geelboek nader en jou skryfbehoeftes en kom ons begin. Goed, nou nog een gedeeltekie wat oorblijf van hierdie werk van debiteure of mensen wat bij ons kom goedkoop op skuld, is debiteure afslag. Nou juffrou, wat is dit? Debiteure afslag is een gedeeltekie wat ons aan die einde bysit. Dit is ook iets wat belangrijk is voor die ouwkies wat wil aangaan met rekeningkunde in graad 10. Nou, hierdie mense wat op skuld by ons koop, kan dan later miskien, moontlik, goed wil terugbring wat verkeerdelik gekoop is. Nou, wat gaan dan gebeur as iemand iets koop op skuld en dit later dan wil teruggee? En daar kan verskeie redes wees, hoekom ons hierdie goed wil teruggee, of die debiteure hierdie goed dan wil teruggee. Nou, ons kan nie geld vir hulle teruggee nie, want hierdie goedere was oorspronkelijk op skuld geneem, so dit, daar is nog geen gelde wat ingekom het vir hierdie goedere nie. So hierdie goed is verkoop op skuld of op rekening, die goed het uit die besigheid uitgegaan, en ons het die skuld op daardie persoonse rekening gesit. Maar hierdie debiteur moet eindelijk dan nou nog sy skuld kom afbetaal. Maar nou bring hy goed terug, so wat gaan ons nou maak? Nou die rede hoekom hulle goedere dalk kan terugbring, is omdat dit verkeerde goedere was, dit was dalk te groot of te klein, of dit was die verkeerde produk, of die ander ding wat dalk kan gebeur, dat dit was dalk teen een verkeerde prijs gegee, en nou wil hulle afslag hê op hierdie prijs. Nou die kort en die lang van wat hier gaan gebeur is, ons het oorspronkelijk goed op hulle rekening gesit, omdat hulle dit gekoop het op skuld. Nou bring hulle dit terug of hulle soek afslag, so nou moet ons hulle rekening gaan minder maak. Dis wat gaan gebeur. Een praktische voorbeeld hiervan, as jou ma of jou pa dalk een klerenrekening het, en hulle vat kleren by die winkel op hulle rekening, kom by die huis, pas het aan, en nou lyk het nie eintlik so mooi nie, of is te groot of is te klein. Dan gaan dit terug naar die winkel toe. Nou jou ma en jou pa gaan toch sekerlik nie vir daardie denim betaal, as hulle hom dan nou nie meer het nie, nee, want hulle gee die denim terug. So nou wil ons hê die prijs wat daardie denim gekos het, moet weer afgetrek word van hulle rekening af. In een moontlikheid waar ons dalk net vra vir afslag, dan kan ons sien, kom ons vat dieselfde voorbeeld, jou ma of jou pa gaan koop een denim by die winkel, op hulle rekening, swipe die kaart en kom nie eers achter wat daarop kom staan nie. Toe hulle by die huis kom, sien jou pa, dat hierdie denim wat R200 kos, is gelei vir R300. So daar is nou R300 op sy rekening gesit, maar die broek kos nie R300 nie, die broek kos nie R200. So hulle moet vir hom afslag gee van R100. Nou, dit beteken nie, hy gaan die broek teruggee nie, hy wil die broek graag hê en hy gaan hom dra. Hy wil net hê, hulle moet vir hom afslag gee. So dis die scenario waar dit dan kan wees, waar ons werk met afslag. Nou, ek het die oorspronkelike verkope transaksie vir jou in rooi geskryf, sodat jy kan sien hoe dit nou weer lyk, wanneer ons goed op skuld verkoop. So wanneer ons goed op skuld verkoop, het ons gewerk met debiteure afslag en verkope, en hier die eerste beentjie was dan ook saam met die verkoopprys. Die tweede beentjie het wel gewys dat die voorraad uit die besigheid uitgegaan het, voorraad het minder geword, saam met koste van verkoping. So dit was ons oorspronkelike transaksie toe ons die goed verkoop het. Maar nou word goedere teruggestuur met 'n verkoopprys en 'n kosprys. Hier gaan ons ook met al twee pryse werk wanneer die goed fisies terugkom na die winkel toe. Maar nou gebruik ons een nieuwe rekening en hy staan hieronder. Ons nieuwe rekening se naam is debiteure afslag, nee, die afslag wat ons vir ons debiteure gaan gee. Hierdie rekening gaan vir my werk soos 'n uitgawe. Nie omdat dit geld is wat ek fisies vat en uit my bankrekening trek en vir iemand gee nie, maar dit maak dan nou eintlik mos maar my verkope minder. So dis 'n manier om te kan wys dat my verkope toe nie so goed was soos wat ek gedink het nie. Nou saam met hom kom debiteure kontrole en jy sal sien ek wil aan die minuskant van debiteure kontrole werk en die rede daarvoor is, kom ons dink gou mooi. Wanneer jou ma of jou pa dan daardie goed terugvat winkel toe, moet hulle sy rekening
minder maak, ja. So debiteure gaan dan een minus moet wees om weer die rekening minder te maak. En daarom is hierdie dan ons transactie met die verkoopprys. So debiteure of die skuld word minder gemaakt en ons skryf dit so met een nieuwe rekening van debiteure afslag. Maar nou, wanneer jou ma of jou pa daar die denim sou terugvat winkel toe, sit die winkel dit weer op die rak, so die handelsvoorraad in hierdie geval word dan nou weer meer, so met die getallekie. Nou juffrou, hoekom sit ons om te wy koste van verkoop, dit is toch nie een inkomste nie? Ja, jy is reg, dit is nie een inkomste nie, maar die enigste manier hoe ons hierdie ding kan minder maak, is om dit aan die ander kant te skryf, en daarom werk my dubbel inskrywing dan so oor. Goed, so kom ons kyk net gaga weer, so die oorspronkelijke verkope op skuld is die rooi getalliekie, waar ons werk met debiteure controle en verkope, excuse, en dan door die gedeelte vir die kostprys, maar wanneer goedere teruggestuur word, maak ons debiteure minder, so met een nieuwe rekeningkie, debiteure afslag, en dan sit ons dit weer terug by die handelsvoorraad en ons maak die koste van verkope minder. So dit is die T-rekeninge wanneer dit kom by goedere terugstuur. So waar gaan ons hier die goed nou skryf? Want hier is nou eindelijk een nieuwe rekening by en is iets wat nou nergens anders nog pas nie. Nou dit kom in een nieuwe journaal en ons gaan dit die debiteure afslag journaal noem of die DAJ. En ons gaan een nieuwe document saam met hierdie nieuwe werk hê. Nou hierdie nieuwe document en gaan verkort net wees een kredietnota. Ons gaan met kredietnotas werk en die nommerkies volg op mekaar. Nou hoekom een kredietnota? Maklik om te onthou dat hierdie debiteure se rekening wil minder gemaak word. En wanneer ons een debiteure se rekening minus, is dit aan die kredietkant. So, dis een nota wat vra, krediteer my rekening, maak dit minder. Okay. Nou daar is vir jou een uitgewerkte voorbeeld van hoe dit lyk, al hierdie werk, op bladsy 144 tot bladsy 146 in jou geel boek, waarna jy asseblief moet kyk. Onthou, al die werk wat ons doen, het eers een uitgewerkte voorbeeld in jou geel boek, waarna jy kan terugblaai as daar iets is wat jy nie so lekker verstaan nie. Gaan loer gerus dan daar. Nou het ek vir jou sommer een formaat geteken van hoe die DAJ dan sal lyk. Nou ons begin met die opskrifie, debiteure afslagjournaal van ABC winkels vir juni 2020. So ons gaan een besigheidsnaam daar invul en een maand hierso. En die journaal kan ook natuurlijk dan een nommer kry volgens die maand waarin ons dan nou werk. Nou as jy so vinnig kyk sal jy sien dat hier die formaat van die DAJ lyk dan nou amper vir jou bekend, nee, dit lyk amper net soos die DJ, en mens moet voorzichtig wees dat jy dan nie op verkeerde plek skryf nie. En hy werk ook dieselfde. Ons het een dokumentblokkie heel aan die begin, hier gaan ons dokument nou net elke keer wees, kredietnota, en een nommer, dan het ons die dag waarop die transaksie gaan plaasvind, ons gaan die debiteur se naam in hierdie besonderhede blok skryf, dan kom sy folio nommer, en onthou, een debiteur hou sy selfde folio nommer deur al die journale, so S. Smit, wanneer hy koop is D1, wanneer hy betaal is hy D1, en ook wanneer hy goedere terugstuur is hy dan D1, so hy hou sy selfde folio nommer. Hier is die enigste verskil tussen die debiteure afslagjournaal en die debiteure journaal, hier het ons een debiteure afslag blokkie, dit is die verkoopprys van dit wat ons moet afslag gee. Goed, so wanneer ons moet afslag gee, kom die verkoopgedeelte hierin en die koste van verkope is die koste van die goedere wat teruggestuur word. So as daar die denim nou R200 gekos het wat jou pa hulle terugbring, maar eintlik was die kosprys van daar die denim net R50, dan kom die kosprys hier by die koste van verkope in. My tweede voorbeeldkie is 'n voorbeeld van as dit net vir R100 te veel op die rekening gesit is, nie? As die denim R200 gekos het, maar per ongeluk vir R300 op die strookie gedlei het. Jou pa of jou ma bring nie die goedere terug nie, so my koste van verkope bly in nul, want daar kom nie goedere terug na die winkel toe nie. Dis bloot net afslag op die rekening. Goed,
Ons gaan aan die einde van die maand hier die blokkie optel en daar die blokkie optel. Nou, debiteure afslag, dit is waar jy die getallietjie kry, wat dan tussen debiteure controle en debiteure afslag is, soos wat ons op die vorige bladsy gesien het. En hier die getal wat jy by mekaar getel het, koste van verkope, is dan dit wat ons by handelsvoorraad en krediteure controle, koste van verkope gaan skryf, soos op die vorige bladsy. Hier het ek net weer vir jou in groen die notakie gemaak dat sou daar nie goedere teruggestuur is nie, is dit net die afslag wat gegee word en koste van verkope is 'n nul. Nou wanneer ons kyk na die algemene grootboekrekeninge, hierdie is die algemeenste rekeninge wat ek vir jou sal vra oor hierdie werk. Nou handelsvoorraad, ons het al gesien handelsvoorraad en koste van verkope is saam, nee, dis boetie rekeninge hierdie. En ons kry dit in die DAJ en dis die koste van verkope bedrag. Goed, so hier gaan ek aan die debietkant van handelsvoorraad skryf. Ek skryf koste van verkope DAJ en dis dan die getalletjie wat ek in die DAJ by koste van verkope kry. Sy maatjie rekening of kontra rekening lê dan hier aan die kredietkant van koste van verkope. Ek skryf handelsvoorraad DAJ en dieselfde getal. Dan vir die afslaggedeelte, hier by debiteure controle, onthou, hier is sy minus, so debiteure afslag DAJ, en dis die afslaggetal, en sy dubbel inskrywing of sy maaikie, lê hier by debiteure afslag in die debietkant, want dis ons dubbel inskrywing. Hier in hierdie rekening het ek ook vir jou so lank geskryf, wat is die ander goed wat dan daar kan inwees? Onthou, waar lê jou saldo's, as het B-rekeninge is, en totale afgebring wanneer dit en rekeninge is. Dan het ek ook hier, sou ons 'n ander joernaal gehad het, soos wanneer ons handelsvoorraad aankoop by die KBJ, is dit waar dit gaan staan, en koste van verkope KBJ en koste van verkope DJ sal hier wees. So my swart inskrywingkies is net die ander inskrywings wat ook uit ander joernale gemaak kan word. Wanneer 'n rekening aan al twee kante is, wat moet met handelsvoorraad gebeur? Jy moet hom gaan saldeer. Dieselfde ook met debiteure controle. Ons staan aan al twee kante, so jy moet gaan saldeer. Maar wanneer 'n rekening net aan een kant staan, kan jy net een lyntjie trek en al die getalletjies by mekaar tel. En dit is dan waar jy jou totaal kry. Die laaste ding van debiteure afslag, hoe gaan dit dan lyk in my debiteure grootboek? Onthou, ons ken nou al die debiteure grootboek, ons weet elke ou kry sy eie rekening, ons weet ook die debiet is die plus, krediet is die minus, saldo is die is gelyk aan blokkie. Ons gaan begin met 'n saldo, wat S. Smit ons aan die begin van die maand geskuld het, en let op oukies, dat daar is net 'n inskrywing in die saldo blokkie, niks by debiet en krediet nie, nee, want dit is 'n saldo. Dan sou Smit koop op skuld, met 'n duplikaat faktuur DJ sal ons plus, as hy sy skuld afbetaal, duplikaat kwitansie KOJ minus, en dan nou ons laaste voorbeeld sal dan wees, met 'n kredietnota uit die DAJ uit, en dit gaan ook die rekening minder maak, want ons trek dit van die rekening af. Dan gaan jy jou nuwe saldo kry, en dis hierdie saldo hier met groen omkring, wat dan ook die bedrag is wat jy op die debiteure lys gaan skryf. As ons die lys opstel, is dit net elke keer die ou se naam, S. Smit, D1 sy nommer en sy heel laaste getalletjie soos hier in groen en dan gaan ons net al ons debiteure se name bymekaar tel. En dit is hoe hierdie oefeningkie lyk. Hou ook in gedagte, jy kan terugblaai en gaan kyk na die uitgewerkte voorbeeld soos ek vir jou gesê het. Om seker te maak, jy weet waar alles geskryf moet word. Nou, ek kan jou ongelukkig nie los sonder 'n bietjie huiswerk nie, want jy moet nou gaan kyk of jy prakties dit kan doen wat ons vandag in die les gesien het. So oefening 52 op bladsy 147 gaan ons nou begin vir huiswerk. Maar oudjies, weer eens net die joernale asseblief. Jy kan nie aangaan nie, ons moet eers die joernale merk en seker maak dat jy die regte getalletjies het voordat ons aangaan met die grootboeke. Nou, jy gaan 3 joernale hê, jy gaan die DJ hê vir verkope op skuld met 'n duplikaat faktuur en daar is die daggies wat jy in hom gaan skryf. Goed.
KOJ is ons volgende journaal vir kontantverkope, waarvoor ons een KRR gaan gebruik, en as hulle skuld kom betaal, of kapitaal, of huurinkomste, of een van die goed, dan gebruik ons die duplikaat kwitansies. Nou die dagie wat in die KOJ geskryf gaan word, is hierdie, die derde, die tiende, die vijftiende, die 29ste en die 30ste. En dan laastens, en hierdie is ons nieuwe werk, die twee goed is hersiening, nee? Hierdie is ons nieuwe werk, is wanneer door goedere teruggestuur word of ons soek afslag op ons rekening. Hier gebruik ons een kredietnota en die 6ste, die 8ste, die 24ste en die 28ste is voorbeelde dan hiervan. Doen vir my die journale, onthou ons werk in blauwpen, zodat ons later kan merk in potlood. Ek sal ook die memo's vir julle stuur. As ek bietjie lank vat, herinner my net deur middel van juffrou Herren, dat ek dit ook aanstuur. Dankie 9e, dat julle so oulik is, en vir my vragies vra, ek waardeer dit. Nou ja, tot ek julle weer sien, oukies, bly in jou huis, bly veilig en bly warm, en kom ons werk lekker saam, en mooi bly.